Het is tijd voor vanochtend Elsa se Minuut en ons focus op fietsen. So, net so paar interessante feite. Die langste fiets in die geskiedenis was glo 20 meter lang en 35 mense kon op een slag ry. Jy kan glo ongeveer 15 fietsen in die spasie van een motor laat pas. Dit is 20 keer goedkoper om 'n fiets te onderhou as in die geval van 'n motor, volgens hierdie feite. As die aantal fietsryers verdriedubbel word, sal die aantal motoris fietsryer ongelukkig glo met die helfte verminder word. Die wêreld vervaardig ongeveer 100 miljoen fietsen per jaar. Dit kan dalk nou al in hierdie stadium meer wees, na aanleiding van die feit dat dit 'n baie gewilde stokperdjie ook geword het, nê. Fietsafleweringsdienste het oor die afgelope 30 jaar 'n beduidende bedryf geword. Die woord fiets is eers in die 1860s geskep. Die Tour de France is in 1903 van stapel gestuur. China spog met meer as 'n half miljard fietsen. In Amerika gebruik mense hulle fietsen vir 1 uit elke 100 ritte. Die vinnigste fietsryer is die Amerikaanse ryer John Howard, volgens hierdie feite, en daar is glo 2 keer soveel fietsen in die wêreld as motors.